Nou loop hy by die ding in sy bek rond. Hy slang is al amper dood, man. Kyk. Ja, hy is in sy moere. Ja, en dis 'n skadelose slang daar. Kyk nou. Gods, by my voete. Blue, my heerlikheid. Wat hy nou ingekom? Hier hang hy in die plant. Daar hang hy by sy kop. Sê Blue. Sê. Kijk, sê. Ellie. Jy gooi net die ding op my nie. Sien. Neem jy my lig op om skyn?